Nou nee, ja, ons is daar by 1 Tessalonsense hoofstuk 5 nou. Paulus is besig met die die praktiese uitvloei sal wat hy wil hê in die jong gemeente. 'n Gemeentjie wat so jaar oud is, pragtige padstap saam met die Here. Maar die realiteit is dat as ons nie waak op die pad wat ons stap nie en ons is kinders van die Here nie ernstig daarna kyk nie, as ons nie ons deel doen en ons rolle vervul nie, dan gaan die pad skeef bloe fok. En dit gebeur in baie gemeentes. En as die gemeentes begin 'n skeef trek, dan later begin die hele kerk in die omgewing en in die land ook heeltemal skeef te trek en die geskiedenis is besaai daarmee. En daar's eenvoudige beginsels wat ons na moet kyk. En daarom skryf hy hierdie dinge vir hierdie gemeente. En as interessant sou 'n voorbeeld ons begin het so in die kantlyn daarvan. As ek kyk na Paulus se nuwe gemeente groei kyk en hy voorbestaan van 'n gemeente dan is dit totaal anders as wat die wêreld daarna kyk en baie kerke het dit hanteer want hulle hanteer die kerk groei soos die wêreld ons het 'n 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 era wat so leef onder hierdie moderne kerk groei en ons het kerkgroei experts en hulle kyk na allerlei dinge en hulle kyk na wêreldse modelle en besigheidsmodelle en ons bring dit in die kerk in en waarskynlik gaan dit aan baie van die kerke goed maar nou, sê oënskynlik want dit is net op die oppervlakte. En as Paulus praat oor kerkgroei en die bou van die kerk, is sy aanslag amper 180 grade in 'n ander rigting. Dis in die kant van dissipline. En orde wat gehandhaaf moet word en dinge wat gedoen moet word. Ons kerkgroei modelle vandag is so geskoei op die seker sensitief, hulle praat in Engels daarvan die suikersensitiewe kerke dat dit gaan oor dat mense moet in die kerk kom maar hulle moet dit geniet, moet vir hom lekker wees en die evangelie word ook so aangepas daarby dat niemand word aangevat nie, daar moet geen dissipline wees nie, daar moet niks negatief wees niks nie, om niks hier van wees nie. Dit moet net lekker wees. En as Paulus hier kom skryf, dan is hy baie regtig wat nodig is vir 'n gesonde kerk. En dis Christus wat die kerk bou. En as ons as gemeente ons het nou net 20 jaar gevier. Dit wil nog vir u vanoggend 20 jaar dan is die beginsels, hierdie dinge waaroor ons moet bly. En hy het baie daar baie keer wat daaroor geskrywe staan, maar hier's een van die gedeeltetjies wat mens miskien net so in hier verbygang baie maklik kan lees sonom te kyk, maar die diepte hiervan. Nou het ons verlede week gekyk na 'n gesonde kerk en ons gaan vandag aan daarmee en hy het haar eerste twee aspekte daarvan. Het hy het gepraat oor die mense, herken die mens of ken die mense wat so hard onder jou werk? Hy het gepraat oor die leiers en die rol en die funksies van die leiers wat deur God aangestel is om die gemeente te bou en dit het hy gepraat ook oor die oor die gemeente of die skape, die herder, die skape, ons rolle, ons funksies wat ons het. Erken hulle wat so hard onder jou werk, betoon liefde en agting aan hulle en leef in vrede met mekaar. Goed, kom ons gaan nou aan in vers 14 na die tweede groep toe binne die gemeente. 'n uh, Groep dalk 'n bietjie kinders van Here wat 'n bietjie sukkel. Vers 14. Ons druk dit julle op, o, hartbroers. Wys die leeglêers onder julle tereg. Praat die kleinmoediges moed en help die swakkes. Wees met almal geduldig. Sorg dat niemand ander mens kwaad vir kwaad vergeld nie. Beywer julle liewer altyd vir die belange van julle medegelowiges en van alle mense kom ons oor hierdie deel toe op ek wil graag so 'n detail by hierdie deel stel staan. As ons kyk na die ideale kerk wat baie mooi funksioneer en dink ek gaan ons net stil staan by dalk van die eerste kerk wat daar is in Handelinge 2. En as daar van hulle geskrywe, hulle het hulle heel hartig toegelê op die leer van die apostels en die onderlinge verbondenheid, die gemeenskaplike maaltyd en gebede, dat die apostels het baie wondertekens gedoen en dat dit almal diep ontsag vervul. Al die gelowiges was eensgesind en het alles met mekaar gedeel. Hulle het die grond en besittings verkoop en die geld aan uitgedeel aan ander volgens elkeen se behoefte. Hulle het almal elke gedrag getrou by die tempel bymekaar gegaan en van tot huis tot huis gemeenskaplike maaltyd gehou. Hulle kos met blydskap en in alle eenvoud geëet en God geprys. Deur hulle volk was hulle goedgesind en die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. Pragtige prentjie wat ons kry hier van die vroeg-vroeë kerk af. In 'n uh, ek kan nie help as ons kyk na die prente om te dink maar Here dis die ideaal. Dis die hartsbegeerte wat hulle wou gehad het in 'n gemeente. Nie dat ons hoef te doen nie. Nerder is die Bybel sê ons moet alles gaan verkoop en dan moet ons alles mekaar deel nie. Maar dit was die hartsbesluit en die hartsbegeerte van die gemeente dat dis die dinge wat ons wil doen. Maar die realiteit is dat as ons tot bekering kom byna die kerk dat ons vlees nie altyd weg gaan nie. In kort hierna kry ons die die verhaal van Ananias en Safira wat gelieg het vir die ou apostels oor die geld wat hulle die eiendom van verkoop het ook en baie harte party mense het eintlik baie krag teen hulle opgetree maar hulle het teen God gesondig en albei van hulle dood neergeval omdat dit kan skade berokken aan die gemeente. Die Here Jesus Christus het ook 'n vir die kerk gewaarskei in Matteus 18 kry ons dit uh binne die kerk en hy praat hier as jou broer, as mede gelowiges verkeerd optree, gaan wys hom tereg waar hy een kant is. As hy na jou luister, het jy jou broer teruggewend. Maar as hy nie na jou luister nie, nog nog een of twee met jou saam. So dat alles goed gesê word deur die woord van een of twee getuies bevestig gaan word en as hy nie luister nie, sê dit vir die gemeente. As hy ook nie die gemeente nie luister nie, moet jy hom soos 'n heidene of 'n tonnal behandel. Dis versekerde wat op aarde toegesluit bly, sal in die hemel toegesluit bly. Wat ook 'n aarde oopsluit, sal die hemel oopsluit bly. Ek wil net stil staan voordat ons aangaan by die die basiese gedagte wat die Here hier sê. Binne die kerk van die Here Jesus Christus is daar mense wat tot bekeering gekom het. Daar's 'n ou lewe en ek is jammer en ons almal deel daarin dat 'n dag toe ek my hart vir die Here gee, dit die vlees nie ophou bestaan nie. En ons stap nou 'n nuwe pad saam met kinders van die Here op pad na ons hemelse stad toe. Maar nie almal verou ons pad dieselfde pad nie. Nie almal verou ons verstaan nie goed eerwyt dieselfde nie en dan sal daar die verskille uitkom. Nou as ons hierdie gedeelte fokus dan praat hy daarvan uh, uh, uh ons versoek julle as hy broers in vers 14, ons druk julle op hart broers. Hy praat nou met gelowiges. Hier vra die Here Jesus Christus van kinders van die Here, maar nie almal is kinders van die Here nie. Maar ons hanteer almal asof hulle dit is en ons stap 'n pad saam met hulle om op die ou end kom uit dat hy 'n hele gemeente nie wou geluister dan met ons om afsny. Jy die ouens is 'n deel van ons nie. Daai deel is altyd in 'n kerk van die Here Jesus Christus. Daar's mense wat hier sit met met valse voormense, met valse idees. Hulle bedrieg hulle self, hulle harde koppe. Hulle gaan nie saam met die gang en die beweging van die gemeente van die Here Jesus Christus nie. Maar die deel wat ons wil hanteer is die broers en hoe hanteer ons hierdie ouens? So ons gaan nie van die vooranstaande voorstelling uit in die kerk van die Here ooit dat hy's 'n verkeerd optree, hy's nie regtig een van ons nie. Selfs as ons hom afgesny het van die gemeente beteken dit nog nie dat hy nie 'n kind van die Here is nie. Dit mag 'n ou wees met baie snaakse idees so. om. Wat baie ver moet nog beweeg om sy hart verander te kry. Party van ons moet regtig eers raak baat oomslaan voordat ons regtig begin luister en reageer. Hoe dit ook al sou Maar in die gemeente van die Here Jesus Christus kom hy praat hier van die ouens wat in die geloof sukkel. Ons het hier vyf mense wat hy nou noem. In die kerk van die Here Jesus Christus wat wat sukkel in ons geloofslewe. Nie almal kom tot bekering en volg soos 'n koning en ons stap net die pad voluit van die Here nie. Ek kon dit nie eers in my eie lewe doen nie. Maar ons is as gemeente saamgevoeg en ons pad hier sta, stap hierdie pad saam. Nou as ek hierdie goed beweeg, wil ek graag eers begin met die woorde daar. Ek druk dit op julle op julle harte, broers. Dis die werk van die kerk van die Here Jesus Christus om te kyk na hierdie skape. Al vyf kategorieë daarvan. Dis nie die werk nie. nie die kerk van die Here Jesus Christus fouteer hierin om te dink dis die werk van die herder. Anderssien ek sê geskryf dat ek leer dit op julle harte leiers van die gemeente. Paulus praat spesifiek maar ek leer dit op hele harte gemeente van die Here Jesus Christus. Nie dat ek my deel een kan staan of, of verontagsaam enige oue leier wat sy moeite werd is, sal sy lewe daarvoor afneem en, en betrokke wees hierin. Maar die kerk van die Here Jesus Christus moet eie heerskappie begin ervaar van die een wat langs jou sit en agter jou sit. Ons is hier om na mekaar te kyk en mekaar te bou. Te lank al in die kerk van die Here Jesus Christus het almal gekyk maar die dominee beraai uitkom. Daar oudte 'n probleem met die kerk die dominee moet by hom uitkom. Die dominee se nommer 1 werk is om jou toe te rus sodat jy dit kan gaan doen. En nommer 1 werk is om die woord vir jou op te breek en dit wat God vir hom gewys het en geleer het aan jou te breek dat jy kan groei in die geloof sodat jy as gemeente dit jou werk kan doen. En natuurlik gaan ons betrokke wees en ons gaan help in alles daarin. Maar in my eie ervaring self in die gemeente het hierdie mense die probleme opgetel en sonder dat mense eers bewus is daarvan dat ek hoor nie en ek sien nie en ek weet nie alles nie al dink party mense so. Weggeval en jy het jou saak en jou werk gelos. Wat by jou gelos is. Jy weet van jou buurman se seklagtes. Jy weet van sy sy gesukkel in die geloof en niks daan gedoen nie. So hy sê ek druk dit vir hulle naby op die hart. Hier is 'n pragtige gemeente, 'n jong gemeente. Hierdie goed vind wat hy pra, uh, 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 wat hy, wat hy noem, begin hy in plaas vind hy sien die tekens daarvan. Dis nog nie eens ernstig nie, maar Paulus weet dat dis die goed wat in 'n gemeente kan gebeur. Nie al die skape het dieselfde pas en die is al die skape wil hulle nie selfe rigting uitkom nie. Maar ons is verantwoordelik vir mekaar. Nou wat noem hy? Hierse vyf kategorieë wat ons moet na kyk. Vyf tipe skape as mens sou kan noem. Kom ons begin by die eerste in vers 14. Ek wil die ou vertaling daar gebruik. Hy sê ek, ons versoek julle broers vermaan die onordelikes. Die woord wat gebruik word is uh ataktos wat beteken eintlik maar net baie letterlik die wat uitpas is met die res. Die ou vertaling vertaal dit as aanordelik. Uh die nuwe vertaling dink ek is wats dit lui. Uh albei pas daarin. Dis skape wat uit pas geraak het met die res van die trop. En jy kry dit. Aan die een kant kry jy die ouens wat passief geraak het. Dis die ouens wat is, wat hy vertaal het as lui en nou, ek dink albei vertalingswerk en is goed. Ehm um, maar dit lui geraak. Hulle is nie besig met wat hulle moet doen nie. Hulle sit agteroor. Daar's baie ouens wat wat eh uh, wat stoelchristene is. Hulle hele Christendom behels om in 'n kerk op 'n stoel te sit. En daar's niks verder daar buite om nie. Daar's niks aan sy medegelowiges nie. Hy het geen insig in enige iets nie. Dis die leierhart. Die geestelike leierhart. En hy sê ons moet kyk na die mense want as jy uitpas met die res van die gemeente Die werk van die kerk van die Here Jesus Christus is dat ons kyk na mekaar, ons dra mekaar en ons steun, ons doen die werk. Niste veel kinders van die Here ook in ons gemeente wat toeskouers is binne hulle eie gemeente. Dit hoort nie so te wees nie. Vermaan hulle. Die ander kant van die woord om uitpas te wees is die aktiewe kant daarvan. Dis die onordelikes wat in die ou vertaling gebruik, die rebelle. Die ouens wat die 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 grense probeer verskuif. Die ouens wat die, nie aanvaar wat dit is nie, maar hoekom moet ek dit alles so doen? Ek sal dit op my manier doen. Die ou vlees wat nog in die dood is nie. Onthou as iemand tot bekering kom word hy nie oornag aan nuwe mense nie. Die pad van heiligmaking is 'n proses waarin ek en jy as kerk van die Here Jesus Christus ook deel aan daai persoon se lewe. Ons staan nie hy kom tot tot eh uh, bekering tot wedergeboorte nou los ons hom nie. As 'n babitjie in die wêreld inkom, moet jy na eerste paar jaar alles insit. Later van die tyd kan jy die kind gespeen hê dan kan hy op sy eie begin aangaan. Die geloofslewe is presies selfe. Ek vermaan jou hanteer hulle. John MacArthur skryf oor die ouens baie mooi en ek wil vir julle so aanhaal. They may have been unsupportive because I did not care or because they were angry, rebellious and contentious. Such people if not dealt with tend to become bitter. They can become criticizing benchwarmers and eventually rebels who undermine the church leadership to justify their insubordination. En ek dink hy vat dit vir my baie baie goed vas. Daar's die twee kante by dan nou. Daar's ouens wat net nie omgee nie. Hulle dra nie, hulle hulle pas nie in by die by die gemeente hulle nie. Die ander kant, daar's ouens wat baie hom te onderwerf. Die twee kante en albei is dieselfde. En die probleem is dat as ons nie die dinge hanteer nie, dan raak hulle bitter. En die kerk van die Here Jesus Christus lei daaronder. Ek onthou baie jare terug het ek gelees van een gemeente in die VSA Ek weet ons mense as in die afdeling kom van die onordelikes kom in alle gere in alle vorms. Ek dink dit was 'n nuwe klavier wat in die kerk ingebring is. Jong en party mense, enige verandering is vir ons iets verskrikliks. Die ou baas het nie gestem vir die klavier nie. Hy wil niks daarvan weet nie, maar elke Sondag in die kerk en terwyl hulle gesing het, is hy se vingers op sy ore gedruk. Hy gaan nie na die klavier luister nie. Nou, hier lê sien die prentjie. En ons lag daaroor. Maar dit is hartseer. Dis hartseer omdat die kerk van die Here Jesus Christus nie sy werk daar gaan doen nie. Wat sou gebeur het en wat het gebeur in die gemeente? Nee, die dominee moet regmaak. En hy's nie altyd die regte persoon om wat reg te maak nie. Die woord wat hier gebruik word vir vermaan is nie vir my heeltemal die beste vertaling daarvoor. Hierdie letterlike vertaling sou wees omdat iemand te praat om sens in iemand se kop te praat. So as daar iemand is wat luiers of onordelik onder ons is watter kant ook al is, is albei reg, dan is die werk van die kerk van die Here Jesus Christus vir jou werk is om langs die persoon in te kom en praat sens in sy kop in. Wys hom die die nadele en die gevare van sy pad. Wys hom op die bitterheid dat hy nou uitpas is met die res van die gemeente wys hom op sy eie eie, eie idees wat hy het en waar dit ook al mag wees maar mag gebruik dit. Daai goed los later 'n stuk bitterheid. En daar's baie skering en goed wat gebeur in gemeente partyke raak die ouens net langs die pad weg. By ons is daar baie stoole wat leeg is. Van mense wat uitpas geraak het met ons. En ons het nie hulle werk gedoen en nie by hulle uitgekom nie, nie hanteer nie. Ek was by baie van die ouens. Maar weer is nie genoeg net dat ek daar is nie. Waar is sy bure? Waar is die medegelowiges wat hom geken het hier om sens in sy kop te praat? Kan ek 'n voorbeeld gebruik? Ou wil jy is nog my seker dit vir geduld. By jare terug het ons ons kerkraad verander en ek weet dit was traumaties vir anders. Maar omdat die Here my die leiding gegee het moet ek die patroof wat hy loop en ek het geprobeer met al se insiatiewe wat hy wil ter kom. En ek haal vir wille uit want ek weet hy kan dit hanteer en hy's vir my 'n goeie voorbeeld. Juist van dit om dit persoonlik hyste te bring. En nou verded het my gepraat daaroor hoe baie hy by jou gesit het Willie en sins aan jou gepraat het want dit was vir jou moeilik om te begryp en die visie te sien. En heu, is ek is dankbaar oor hom want dit is die die praktiese implikasie hiervan dat hy in sy liefde oop was om te luister na alles wat hy gesê het en dat hy het nie verstaan wat daaroor gaan nie en verder het alles vir hom oor en oor gebeuldig en hom ingebring en ek so dankbaar oor want vandag sit hy by ons hy's onmisbaar vir ons as gemeente. En ek dink ons almal stem saam oor ons het groot waardering en so maklik as verder nie daar was nie en dit se werk gedoen het dat hom verloor. En ek gebruik hom en ek weet willekeur kan adhinteer. Dis hoekom ek kan vermoedig het hanteer, om, om te gebruik die voorbeeld daarvan ook. En weet dis maar een van talle verhale. Ons is mense en ek is ook mens. Ons is feilbaar. Ons kan mekaar misinterpreteer. Dinge sê wat ons nie verstaan nie. Dinge doen wat wat ander ouers anders se lees. Daar gaan konflikte wees. Daar gaan dinge binne gemeente gebeur. Maar as iemand begin uitpas raak met ons dan is dit die werk van die medegelowiges om langs hom te staan en sens in sy kop te praat. My broer, jy's uitpas. Jy doen niks in die gemeente nie. My broer, jy's in pas. Jy dra nie by tot die gemeente nie. Jy gee nie jou tiende nie. Daar's baie maniere om onordelik te wees, om verskuldig te wees en dit is baie. Dis baie wat dink hy R100 'n maand is my tiende vir die Here en uit op die roof so. En dis die werk van die medegelowige om by mekaar te praat. Ek sien jy doen niks. Ek sien jy, jy is nie betrokke. Ek sien jy kom nie eens en ek praat sens in jou kop. Dit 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 belangrik met die die gesondheid van die hele gemeente. Is jy iewers betrokke? Werk daarmee. Ek weet nie wat aan almal se lewens aangaan nie. Maar ons weet wat by mekaar aangaan. Vermaan, praat sens in mekaar. In. Goed dan kom ons by die tweede groep. Waar die eerste groep die is ouens wat baie keer die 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 grense toets. Kry ons die tweede groep skape wat hy noem wat in die veilige middel wil bly. Wat nie iets wil waag nie, wat nie wil uitbeweeg nie. Hy praat hier van die kleinmoediges, die bang mense. Die letterlike vertaling sou sê die met klein skouers. Is wat daar staan. Die ouens wat wil hê alles moet bly sodat as ek voel veilig soos dit is ek wil nie my kristenskap waag nie en in 'n besondere konteks van die gedeelte is 'n gemeente wat vervolg word en daar's daai Christen wat sê maar luister ek is te bang om te praat oor die Here dit gaan my is kos dat dit al ons hele lewens gekos dit daai ou in die tronk laat beland toe hy gepraat daaroor daai het gepraat oor die Here Jesus Christus en die Jode het hom uitgeban en hy kan nie sy werk meer doen nie jy kry mense wat as dit kom op die push wat in mekaar sak en bang om uit te gaan ook. En dis ook hoekom ons mekaar nodig het. Hier's baie manne en vroue onder ons wat wat braaf is, wat geleer het om om op te staan te getuig van die Here Jesus Christus en ons werk as Christene om daai ons by hulle in te kom en te onderskraag en te sê, "Ma stap die pad saam met ons." Moenie bang wees nie. Die letterlike vertaling daarso is uh praat, uh spraak langsam. Nee, vir die hele op jou hey broer, jy moet getuig nie. Ai hey broer, jy moenie so wees nie. Is om langs iemand aan te kom. Ek wil amper dit so sien. Jy hak jou arm by hom in en sê maar luister, ek is hier vir jou. Wat kan ek doen en hoe kan ek help dat jy nie sal bang wees om kind van die Here Jesus te wees nie. Hoe kan ek jou help om te staan op die beloftes van die Here want ons baie goed wat ons kleinmoedig oor is. Dit is baie goed dat ons wat ons mee sukkel in die lewe. Wat ons bekommerd oor is baie kinders van die Here sukkel met hulle kunskap. Hoe kan ek 'n kind van die Here wees? Kyk hoe vaal ek, kyk hoe kyk wat 'n sonde doen ek. En dit maak my impotent dat ek in die middel van die speelveld net bly staan. Dan kom jy langs om in Johannes 5 sê nou kan ons met vermoedigheid na God gaan om hy ons gebede verhoor. O, Giere wat help het ek bid? Ek hoor my gebede word nie verhoor nie. En dan kom nie iemand sterk is in gebed, maar luister ek het hier die pad lankal gestap. Die Here hoor jou gebede. Kijk wat sê hy sy woord? Kyk die belofte is van sy woord. Hy sê dit. As jy twyfel in jou geloof, Johannes 10, my skape, luister na my stem, hulle ken my, hulle volg my. Ek gee hulle ewige lewe. Ek sal nooit vir laat verlore gaan nie. Niemand sal aan my hande druk nie. As oh, 'n ou een 'n geloofskrisis het en hy en hy twyfel oor sy kunskap, dan kom die meer gelowiges en sê luister hierso. Kyk wat sê die woord. Jy volg die Here. Ja, natuurlik partykeer faal ons. Maar die Here sê hy sal nooit as jou hande laat druk nie. Moenie hier staan en bang wees nie. Vir Tesalonika, miskien meer spesifiek. Ek weet nie wat om te sê nie. Ja, ek weet ek moet 'n getuie wees en ek hoor hulle moet 'n getuie wees, maar ek weet ek het nog nooit met iemand oor die Here Jesus gepraat nie want ek is bang. Ek is bang, ek weet nie wat om te sê nie. En ek is nie dom nie. Ek goed kom nie van die natuur, dit gaan vloei net so uit my uit nie. Ek het vir baie slegde nie. Dit so kom ook nie vir my van nature nie, hoor. Ek is nie uit my aard 'n publieke spreker nie. Moenie aangeleerde gedrag vervang met 'n natuurlike aanleg nie. En Christus leer jou om meer te wese wat jy is. Deur voorgangers in die Here Jesus Christus kom mens leer en kyk en by hulle aansluit ook en hulle dapperheid en hulle dinge vat vir jouself ook. Here Jesus, ek wil dit ook hê in my lewe. En hy kom en hy praat langs en sê en ek ek vat jou vas, ek ondersteun jou, ek hou jou, ek bring jou waar jy moet kom. Maar ons kan nie mekaar in vrees laat bly in die middal nie. Matteus 13, ag Markus 13, wanneer hulle gegryp en oorlewer, moet julle nie voor hy bekommerd wees wat julle sal sê nie. Maar julle moet praat soos jy op daardie oomblik aan gegee word. Kind van die Here, daar is geen geen verskoning vir enige van sy kinders om nie hulle mond oopmaak en te praat nie. Want dan sê ek dis nie waar nie. Dis waar vir elkeen van sy kinders. Monie sê ek kan nie praat nie. Omdat ek weet van een ou wat verskrikkig kwaad geraak het. My pa het vir hom gesê maar hy so sê hy kan nie praat oor die Here en toe sê my pa maar jy praat ons so lekker oor die rugby. O wat. Dit het 'n nerve gestryk. Maar dit is waar. Haar die hart van Paulus loop die mond van oor. 'n Kind van die Here kan dit nie help as jy in 'n geselskap vir 'n geruime tyd is waarop uitelik dat jy kind van Here is nie. En as dit 'n moeilike situasies is waar jy weet moet praat, moenie vooraf dink wat jy gaan praat nie. Trust me met my, my jare se ondervinding, dit's ek kan situasies gewees wat ek dink voor die tyd wat ek moet sê, het al geleer dat ek gaan nie worry oor wat ek sê nie. Ek dink nie eens daaraan nie. Want Jesus gesê hy's getrou op daai oomblik. In daai oomblik sal jy die woorde kry. Partykeer is dit baie simple woorde en ek praat nou van my uit myself uit. Dit klink simpel, is, ek dink dit is simpel. Maar ek vertrou die Here, dis wat gesê moes word. En weet jy hoeveel keer het die Here al vir my daai tyd gewys net om te bevestig ek kan hom vertrou. Daai was die regte woorde. Jy gaan uitstap in 'n getuienis situasie of 'n gesprek wat jy het. En jy gaan daar uitstap en dink Liewe ek kon liewer hieroor gepraat ek kon dit en ek kon dit en ek kon dit gesê. Julle weet hoe werk ons. Vertrou die Here wat gesê het as klaar en daar er was genoeg. Om in paviljoene te sit en regter daar te speel is altyd lekker. Julle ken ons hierdie paviljoens keiserregters. Almal weet altyd beter. Wat saak maak jy is op die veld. En wat saak maak as geloof dat die Here Jesus het deur my gevloei en het gepraat baie keer in baie eenvoudige woorde was dit presies die regte ding. Goed, daar's nog 'n kategorie, derde een, help die swakkes. Die wat nie sterk in geloof is nie. En die wat nie sterk in geloof is, is baie keer ook baie vatbaar vir allerlei snaakse strominge, snaakse idees. Dit is miskien kan terugdraai na die Bybelse voorbeeld Die mense wat die sterk in die geloof was in Paulus praat in Korintiërs van hulle, die ouens wat nie die afgods vleis wil eet nie. 'n Vreeslike probleem daarmee. Omdat hulle sterk in die Here is en sterk in die leer is, sukkel hulle met die goeds. Wat ek eet, gaan in my mond en dan ingaan weer uit. Dit het niks te doen met my geloofslewe nie. Ons wat sterk in die geloof is, weet dit. Maar help die, nie help letterlik hou vas onder steen hou hulle bo die wat swakker is in die geloof. Jy kom lanksaam in en liefde sê ons bedek die swakkes onder ons. Ons steek nie die sonde goed weg nie. Dit wys mense uit en jy spreek dit aan. Maar die swakheid in die geloof, almal van ons was iewers daar. Kan wees dat ons deur 'n moeilike tyd gaan. Hoor dit ook al sê. Korintiërs waarsku pas op as jy staan dat jy nie val nie. Daai staan is wanneer ek dink ek sterk. Baie vykeer die volgende oomblik se ek baie swak. Wie wie wonder daarvan omdat ons 'n gemeente is aan 'n liggaam van die Here Jesus Christus is, want as die een swak is, is die ander sterk. En ons kan mekaar dra. Nie een van ons kan opstaan en sê ek is altyd swak of ek is altyd sterk. Ek staan altyd toe by beloftes van die Here nie ons het mekaar. En die die wonderlike deel daarvan om hierdie ondersteuning en leiding te regwys en te gee. Ergodiens is dit sy deel en prediking is belangrik vir ons geloof. Maar jy weet, ons kan nie altyd die ondersteuning kry hier wat ons nodig het nie. Daarom sê ek vir julle dat doen dit maar gereeld skakel in by 'n selgroep. Maak jou eie een kry eie gelowiges dat julle samee kan die Bybel deel en wat ook al op 'n tyd wat julle pas en wanneer dit julle pas maar solg dit ons by mekaar uitkom om mekaar te help en te ondersteun op die pad. Is heerlik as kind van die Here en is 'n voorreg om langs iemand te kan inkom wanneer hy swak is in sy geloof. Daar's min dinge wat so heerlik is om so die rede te gebruik te word. En ek gun dit vir elkeen van julle is net so wonderlik ook wanneer ek nodig het, het en dan iemand dit vir my gee dis deel van die wonder van sy liggaam ons gee dit vir mekaar dan die vierde een ek weet nie wat so 'n kategorie is nie dalk 'n samevlassing vlansing vir almal wees geduldig met almal implisiet kom sê paulus hier vir ons as ons in die gemeente is, gaan geduld nodig wees nie waar nie? As jy met mense werk, gaan jy geduld nodig hê. Ek onthou 'n sending wat eendag geskryf het dat hy by die Pineapple Story gegaan het was Crew Snacks oor sy getuienis. Ek weet te veel dat al geluister het. Jy kan dit gaan Google en geluister is 'n baie goeie getuienis. Hy het gesê hy gaan 'n hy sal 'n wonderlike 'n uh, 'n uh, sending wees as daar net nie mense is nie. Jy weet. Ek het so gesoek jo, voor jou ekstel om baie goeie brandkant wees as daar net nie mense is nie, né? Nou. Hoekom dan ek nie geduld nodig nie? Ek het nie al die ander goeies nodig nie. Maar as mense by mekaar is en ons is skaape mekaar en die wat boere is sal weet hoe werk dit dan is daar skaape wat uitpas met ander raak. Daar skaape wat rebels is, daar skaape wat nie wil beweeg nie. En in al die dinge vra die Here vir ons en sê die Here is ons moet geduldig wees met mekaar. Pasop vir frustrasie. Ag weer. Dis alweer daai ou. Wat nou? Dat word nie. Dis nie liefde nie. Die Here het gepraat daarvan en dis nou op 'n ander terrein, maar dis dieselfde geduld Mattheus 18 sê dan het Petrus na Here toe gevra: "Here, hoeveel keer moet ek my broer vergeef as hy iets weer my gedoen het?" Self sewe keer. Ek sê vir jou nie sewe keer nie, maar self 70 maal sewe keer. En natuurlik gaan dit nie oor die presiese getal nie. Nou kom ons by 400. Ooh, ek het al afgemerk. Ons is 450. Een van julle daar is dit klaar, Pa. Dit gaan oor geduld altyd met elke gelowige. Maar dit sukkel. Maar dit gaan sukkel op die terrein. Dan gaan sukkel daai terrein. We gaan sukkel op daai terrein. En dis iets anderste van wat die Jesus oor gepraat het. Jy praat met 'n ou oor sy sonde en hy wil nie luister nie. Jy gaan vat iemand anders se saam dat hy getuie is die ou wen nie sy sonde los nie. En dan vat ek na die gemeente toe, ou nog sê sy sonde los nie, dan moet hy uit. Maar dis skade en dis 'n kanker vir die gemeente. Ons moet dit hanteer. Hierse ouens wat gaan sukkel hiermee, dan s'hy swak. Dan wil hy nie beweeg nie. En dan beweeg hy te vinnig dis deel daarvan. Ek dink ook baie pertinent sit die Here baie keer daai mense in ons gemeente nommer 1 dat ons getoets kan word en nommer 2 dat ons kan groei. Ons groei nie in 'n gemeente nader aan Christus en word meer as Christus as alles goed onder ons gaan nie. Is dit nie konflikte en die probleme wat ons leer om te groei. Waar leer jy geduld? Leer jy leer geduld as dit toe gaan met jou. Jy leer geduld wanneer dit rof gaan. Dis waar geduld leer. So ek sê ek sing vrug daarin my. Dit gaan nie net oor die persoon wat sukkel en die skaapie wat sukkel in die kerk van die Here Jesus Christus nie. Die Here het hom aan ons toevertrou. Ons gaan vir hom sorg. Maak nie saak hoeveel keer hy 'n probleme het nie. Ons gaan sorg. En tussendeur is die Here besig om jou te seën en jou ook te verander om sy beeld meer gelyk word. Jy's nie eens bewus daarvan nie. Doen dit net. Daar's vrug in altyd geduldig te wees. En dan 'n laaste skapie. Hy is sondig geskaap. Wanneer ons te mekaar sondig. En dit is 'n realiteit en dit gebeur en dit gebeur baie en dit gebeur baie maklik ook. Daarom sê moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Miskien was die eerste kwaad net doelbewus nie nie, eens bewus daarvan nie. Maar jy ervaar dit so. En dit my vlees wat nie altyd vinnig wil dood nie en wil ek dit hanteer. En dan doen ek iets. Ons kan nie ons mag nie binne die kerk van die Here Jesus die goed toelaat nie. My reg is oorgegee aan die Here Jesus Christus. Hy sal toesien as die ou doelbewus jou kwaad aangedoen het dan los ek dit by Christus. Die wonderlikste deel, ons het al gepraat oor vergifnis. Vergewe die ou terwyl hy besig is om teen jou te sonda. Spreek om Vrydag voor, los dit voor die troon van Christus. Moenie 'n slaaf word daarvan nie. As ons leelike woorde vir mekaar begin sê. As daar geskinder word, afteraf gepraat word, praatjies gedoen word. Dis die ewels in besonder wat hy hiervan praat. Daar's mense wat ander mense vermy. Ek weet jy bin ons eie kerk ook. Daai ou het dit aan my gedoen. Daai het gestol my geld. Sit in dieselfde kerk, maar ons praat nog met mekaar, né? So. Hierdie ander vermoord. gaan lees weer wat sê die bergrede. Dit hoort nie in 'n kerk van Christus nie. Ek mag nie sonde vir sonde betaal. Dis die werk en as jy gegroei het in die geloofslewe, as jy staan van onslaat raak, dit maak nie saak hoeveel jy van, van my geleen het nie, dit maak nie saak hoeveel my besighede skare gedoen of wat hy gedoen het nie. Jy's meerde gelowe in Jesus Christus en hier is ons broers in die Here Jesus Christus. En die res van die onreg los ek voor u troon. Vertrou die Here daarvoor. As die ander ouer kind van die Here is, sal die Here Jesus Christus hom by 'n punt bring wat hy sy sonde sal raak sien op die Here se tyd en sal hy hom vergifnis en blindniss kon doen. Lê nie by jou nie. Pasop daarvoor ook. Sou moenie toelaat dat Christene mekaar vergeld so ongeregtigheid doen. Hier's mense met kwai vriendskappe, huur en hulle sit in dieselfde kerk en sing dieselfde lofgesang. Ek vermaan jou nou breek daarmee onmiddellik. Jy s'n verstand om glad in elk geval ooit nagmaal te gebruik. Solank daar sulke sonde in jou lewe is nie. Stap na die diens, maak reg. Moenie dat daar 'n swempie van kwaad wees. Kom ons gaan terug na Handelinge 2 toe. Ek hoef nou nie dit op te sit nie, ek weet dit is baie ver terug. As jy mooi oplet, die gemeente het al hierdie goed mooi gedoen. 'n so pragtige wonderlike gemeente wat 'n geweldige eenheid en liefde. Hulle het alles vir mekaar gegee. En die laaste woorde, is die woorde is van die, die trefnigsste is deur die tyd. En die Here het by die gemeente daagliks gevoeg. Dis waar kerk van Here Jesus Christus. As die kerk sy werk reg doen, Dan voeg die Here daarby, julle is betroubaar, ek kan julle vertrou en ek gaan die mense aan julle sorg toe vertrou. Julle sal hulle versorg. Jy gaan hom bring van sy bekering af, van sy klein babas daarin. Ek weet julle as gemeente kan ek vertrou, julle sal hom bring by 'n volwases daarin waar hy self 'n leier word en self ander mense tot bekering kan lei. Dis die werk van die kerk om dit te doen. Dan voeg die Here by maar dit help nie ek is op die betroubare een en alleen nie ek maan julle broers en natuurlik so sê broers weer die vir ons ons praat van broers en susters kinders van die Here ek en jy is kerk as as 'n gesonde kerk wil jy is waar die Here moet voeg dan moet ek my deel doen daai stukkie waar jy beweeg Daai bierman wat jy weet is bitter. Geseent is die vredemakers. Das mensels my, my kwaad is ek weet nie eens waaroor nie. As jy weet waaroor, gaan maak jy die vrede, gaan maak jy bemiddeling. Ek gee nie om om verskoning te vra nie. Ek is nie 'n volmaakte mens nie en ek gaan myself nooit voorgee as 'n volmaakte mens nie. Ek het nie 'n probleem om verskoning te vra nie want menneer dat ons mekaar net los nie. My hart se begeerte is dat ons 'n gemeente sal wees waar die die nietheid nie oorgegaan het na 20 jaar later, die honeymoon is nie verby enhou tolereer hy dat ons sitie pas nie. Party huwelike werk nog so as die honeymoon verby is, dan tolereer hy die man en vrou mekaar net. Die ja, ou baas gesê het toe die laaste kind dood is, nou kan ons seker maak skyn hy, die, die laaste kind is dood. En dan tolereer dit mekaar 'n lewenstyd. Dis nie liefde in kerk nie. Here laat laat mense hiernatoe kom. Ons sal vir hulle sorg. Ons sal vir hulle sorg. Dit wat u vir my gewys het, die vlak wat ek het, ek wil die ander een ook trek tot waar ek is. En as ek geval het, dan verwag ek 'n ou langs my kom help my op, kom praat my moed in, kom gee my fokus. So stap ons die pad saam. Here Jesus, ek sê vir u dankie dat die ons vir mekaar gegee het. Ek sê vir julle dankie vir elkeen wat hier sit, Here. Elkeen van my broers en my susters. U Jy weet Here hoe kosbaar hulle vir my is en wat hulle vir my lewe beteken. En ek weet Here, u skape wat uitgeval het om watter rede ook al. Maar Here, ek bid dat ons elkeen op ons pos sal wees. Dat ons sal sal kyk na mekaar, dan sal sorg vir mekaar en mekaar sal reghelp, moed en praat, partykeer mekaar raas as dit nodig is. Want dit is hoe ons u kerk, u koninkryk bou. Dit is ons hartse begeerte. Ek bid dit vir elkeen. Ek bid dat U vir elkeen van ons hierdie wysheid, hierdie insig sal gee wat ons nodig het in hierdie saak, maar besonder U liefde en U geduld. Dankie dat u betrokke is hierin. Dankie dat u die wysheid gee, dat u die woorde gee. Hier ons toerus met alles wat ons nodig het. Laat ons dit dan vir mekaar ook so wees. Tot eer en glorie van u groot naam. Amen.